Welkom by ons verkenning van sielkundige veranderlikes in verbruikersgedrag. Hierdie sleutelfaktore, insluitend motiverings, persepsie, leer, houdings en leefstyl, beïnvloed beduidend hoe individue aankoopbesluite neem en met produkte en dienste omgaan. Motiverings dryf verbruikers deur behoeftes en begeertes soos fisiologiese, veiligheids, sosiale en ego-behoeftes. Onbevredigde behoeftes skep 'n dryfkrag wat verbruikers motiveer om aksie te neem, wat lei tot aankope wat daarop gemik is om daardie behoeftes te bevredig. Persepsie is hoe verbruikers die wêreld sien en interpreteer, beïnvloed deur selektiewe blootstelling, persepsie en behoud. Bemarkers skep boodskappe wat met hierdie prosesse ooreenstem en verseker dat hul boodskappe deur verbruikers opgemerk en onthou word. Leer behels veranderinge in denkprosesse gebaseer op vorige ervarings, dikwels beïnvloed deur leidrade en reaksies. Bemarkers poog om positiewe ervarings te versterk om gewoontes en loyaliteit teenoor hul produkte te skep, wat verbruikers betrokkenheid verbeter. Houdings weerspieël 'n verbruiker se standpunt teenoor 'n produk wat positief of negatief kan wees. Terwyl hulle aankoopbesluite beïnvloed, is houdings aangeleer, geneig om blywend te wees en moeilik om te verander, wat hulle komplekse voorspellers van gedrag maak. Leefstyl of psigografie ontleed 'n persoon se daaglikse lewe, insluitend aktiwiteite, belangstellings en menings. Begrip van leefstyl help bemarkers om produkte en strategieë beter aan te pas by verbruikerspatrone, wat bemarkingsdoeltreffendheid verbeter. In opsomming, sielkundige veranderlikes soos motiverings, persepsie, leer, houdings en lewenstyl speel 'n deurslaggewende rol in die vorming van verbruikersgedrag. Deur hierdie veranderlikes te verstaan, kan bemarkers meer effektiewe strategieë skep om aankoopbesluite te beïnvloed. Dankie dat u by ons aansluit by hierdie verkenning van sielkundige veranderlikes in verbruikersgedrag. Begrip van hierdie faktore help bemarkers om handelsmerkloyaliteit te bevorder en strategieë te skep wat by verbruikers aanklank vind, wat uiteindelik hul bemarkingssukses verbeter.